Beeswinkel en BKB is baie bevoorreg om die Traai Bull seil die 5de Julie 2023 te hou. Aan my regterkant is BKB se Stoffel Mouton. Hy gaan vir ons gou 'n bietjie meer vertel van die bulveiling. So Stoffel, vertel gou vir ons, waar kom die bulle vandaan en wanneer en net bietjie meer oor die veiling ook asseblief. Goed, die Traai Bull veiling is 'n allerrasse bulveiling. Hy het ontstaan van 'n geringe bestaan af tot een van die mees toonaangewende veilings in KwaZulu-Natal en in Suid-Afrika ook. Die bulle wat aangebied word is 3 jaar oud bulle, Simmentalers, Brahmane, Brengisse, en die bulle is getoets vir vrugbaarheid. Funksionele bulle word aangebied en kan met vrymoedigheid deur enige koper van reg oor die land aangekoop word. Die bulle is goed aanpasbaar en daarom is dit vir BKB 'n voorreg om geassosieer te wees met die Traai Bull Telers Vereniging. En ons nooi alle voornemende kopers uit om met 'n gerus hart hierdie veiling te kan bywoon en te koop, en dis vir ons ook 'n voorreg om met Beeswinkel geassosieer te wees. Dankie Stoffel. Ek wil ook net aanlas by Stoffel dat die mense moet onthou die diere kom met harde galsiek, rooiwater en hartwater area. So die bulle kan enige plek in Suid-Afrika gaan, hulle gaan enige plek in Suid-Afrika aanpas. So hier's top kwaliteit mense. So moenie dit misloop nie. As jy die dag nie by kan wees nie, jy is altyd welkom op aanlyn te koop by Beeswinkel. En dan die mense wat wel die dag kom bywoon, kom geniet die dag saam met Beeswinkel en BKB en die manne van Traai Bull Sales. So hoop om julle daar te sien.